Ouens, ons het so ruk terug begin met ons reeks Die Pad Vorentoe en ons trek nou by deel 3. En ek dink is belangrijk vir ons as gemeente om selfs in hierdie tyd te weet dat God het 'n plan vir ons en dat sy plan vir ons is om aanhoudend vorentoe te beweeg. Ek meen, Paulus praat van die wedloop waarin ons onsself bevind. Ek het al baie gepraat van die geloofsreis waarop ons is. En dit beteken dat daar 'n beginpunt en 'n eindpunt. Elke wedloop het 'n wegspring en 'n wenpaal, nê? En wat belangrijk is vir jou om by die wenpaal uit te kom, is dat jy aanhoudend sal vorentoe beweeg. Soms is ons seker bietjie stadiger as ander kere, maar veral in hierdie tyd, in moeilike tye waarin ons ons nou self bevind, ouens, moenie toelaat dat jy geestelik agteruit gaan nie. Moenie toelaat dat jy geestelik verkoud nie. Veral in hierdie tyd is dit nodig vir ons as Gods manne en Gods vroue om die aangesig van die Here te soek. Weet, as jy in die Bybel gaan lees, dan lees jy van Gods manne wat in tye van nood God se aangesig gesoek het. Dawid het dit gedoen. Moses het dit gedoen. Paulus, selfs Jesus het met tye homself afgesonder. En daarom is dit belangrik, ouens, om God se aangesig te soek, veral vir hierdie jaar wat voorlê, want ons gaan die krag van die Heilige Gees nodig hê in hierdie tyd. Sy krag definitief. Nou die afgelope tyd gaan die kerk in ons land deur 'n moeilike stadium. En een van die belangrikste dinge wat die kerk veronderstel is om te wees, kan nie plaasvind nie, as gevolg van al die regulasies nie. Ek meen, een van die hoofdoelwitte vir die kerk is om as 'n gemeenskap te funksioneer. Om fellowship te hê. Ek meen, die rede waarom ons op 'n Sondag by mekaar kom, is om gemeenskap te hou. In God se teenwoordigheid, om saam te kuier, te fellowship, daar moet interaksie wees, en dis wat plaasvind, wanneer ons so by mekaar kom, in God se teenwoordigheid, is daar interaksie, en dit bind ons saam, as 'n familie, met 'n hegte band van liefde, en dis so belangrik, en in hierdie tye, ouens, kon dit nie eens behoorlik plaasvind, soos wat ons graag wil nie, maar ek loof die Here toch, dat ons vandag kan by mekaar kom as kerk, en dat ons lekker kan saam aanbid en die naam van die Here loof. Ons kan nie heeltemal precies doen wat ons altyd doen en lekker kuier soos wat ons altyd kuier nie, maar het maak nou nie saak nie, ons kan ten minste saam aanbid en ons kan saam na die woord luister en mekaar bemoedig. Maar vandag wil ek julle versterk deur 'n vers in Matteus. Dis Jesus wat hier praat. En ek wil julle bemoedig hierdeur. Jesus sê daar, hy praat met Petrus, Matteus 16 vers 18, en hy sê, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Nou, as hy praat daar van die rots, beteken dit nie dat hy sy kerk op Petrus gaan bou nie. Dit beteken dat hy die kerk gaan bou op die openbaring wat die Heilige Gees aan Petrus gegee het, dat Jesus die Seun van God is, die enigste ware Seun van God is. Is dit nie soos, ek wil amper sê, die essens van kerk wees nie, om te glo en te aanvaar, dat Jesus Christus die enigste ware Seun van God is. Dit is ons hoofbelydenis as kerk. En op daardie rots, op daardie openbaring, sê Jesus, sal ek my kerk bou. Jesus sê, ek sal my kerk bou, en hy sê, ek sal my kerk bou. En ouens, menigmale, het die Here my al herinner aan hierdie vers. En my gesê, Flip, doen jy net wat jy moontlik kan doen as mens, maar onthou, ek is die een wat my kerk bou. I will build my church. Moet jy nie bekommerd wees nie, ek sal my kerk bou. Nou die volgende is nogal ook interessant. Hy sê daar, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Dis interessant wat hy hier praat oor die poorte van die doderyk. Dit klink al vreemd. Hoe kan die poorte van die doderyk nou probeer om die kerk te oorweldig? Nou as ons gaan kyk na die oorspronklike Grieks en ons kyk na die konteks van hierdie vers, dan sien ons daar is 'n baie goeie verduideliking vir die poorte van die doderyk. Jy sien, in die antieke tyd
het 'n groot stad homself beveilig deur 'n groot muur te bou om die stad. En dan was daar ook 'n poort gewees wat die in- en uitgang was vir die stad. En dit was baie belangrik dat hierdie poort baie stevig moes gewees het. Want as daar 'n ander weermag was wat gekom het om hierdie stad aan te val, het hulle die poort van daardie stad eers geteken. Want dit is nou maar die swakste deel, die maklikste plek om in te kom in die stad, nê? Want daai mure was geweldig dik gewees. En dit was baie belangrik dat daardie poort sterk genoeg moes wees om die weermag buite te hou, want as hulle eers ingegaan het, kon hulle die stad oorgeneem het. Het moes 'n stewige sterk poort gewees het. En hierdie poort was veral geteken, ek dink meeste van julle het al seker 'n film gekyk van daardie tyd, nê. Hoe hulle die soldate kom en laat een of ander dik stomp of boom, dan kap hulle en dan slaan hulle daai poorte, nê. Probeer hulle inkom by daai deur, want as hulle daar kan inkom, dan kan hulle die stad oorneem. En as hulle inkom, is dit verby met daai stad. Nou in die konteks van hierdie vers, wil ek amper vir julle sê, ons is daardie weermag, wat die vyand aanval, en God gebruik die kerk om dit te doen. In die konteks van hierdie vers, wil ek vir jou sê, die mag van die dood en Satan is nie sterk genoeg vir die kerk nie. Satan kan alles probeer, deur sy bose magte, deur sy strategie om die kerk te verhoed, om hierdie wêreld in te neem vir God, maar hy gaan dit nie reg kry nie. Soos die kerk deur die evangelie hierdie wêreld teiken, ouens, gaan die bose dit nie kan keer nie. Geen pandemie, geen goddeloosheid, geen onbybelse wet soos abortie en geen onsedelikheid sal die kerk kan verhoed om God se plan te vervul nie. Die poorte van die hel en die doderyk sal dit nie oorweldig nie. En nou as toe ek dit lees, toe raak ek so opgewonde en sê ek dankie Here, die plan wat U nog altyd gehad het met die kerk, U kerk wat aan U behoort, sal vervul word ten spyte van omstandighede, ten spyte van die aanslag van die vyand. Dit sal gebeur. Nou as familiehuis plaas ons vertroue totaal in God. Want hy is ons anker en ons hou vas aan hom. Ons is besig om as kerk dit wat God vir ons het na te jaag. Alles wat hy vir ons het. Dis so belangrik, want dit is wat ons nou kan doen vir al as kerk, as gelowiges, om alles wat God vir ons het, om dit na te jaag. En ek praat nie van besittings nie, ek praat van geestelike seëninge, geestelike skatte. My vraag is, waar trek jy op hierdie stadium in jou geestelike lewe? Miskien was hierdie tyd, die afgelope paar maande en verlede jaar, 'n moeilike tyd vir jou gewees en ons kon nie ook as gelowiges lekker by mekaar kom waar jy geestelik gestig en opgebou kon word nie. En dalk het jy 'n bietjie geestelik verkoud. Maar ouens, is tyd om op te staan en sê Here, ek wil weer U geestelik begin soek en geestelik op die plek kom waar ek veronderstel is om te wees. Ouens, want weet jy wat? God is 'n God van meer en hy het baie meer in stoor vir jou as wat jy ooit kan dink. Sommige mense sê, "Wel, ag, ek is okay." Ek wil net genoeg hê van God om die hel vry te spring. Dis heeltemal genoeg. Ek wil net die hemel maak. Hulle gee nie om nie. Het maak nie, solank hulle net die hemel maak, al skuur hulle op hulle agterend velle deur die poort. Is hulle happy. Solank hulle dit net maak. Ons het soveel meer in stoor vir jou en vir my. Geestelik veral. God het meer vir jou, baie meer, dit is belangrik om alles wat hy vir ons het na te jaag ons, en by familiehuis ons wil ons julle aanmoedig om aan te hou vorentoe beweeg, moet nie stilstaan nie, aan te hou vorentoe te gaan op die geloofsreis, so dat daar geestelike groei en stabiliteit kan plaasvind. Dit is belangrik vir ons as kerk, dit is belangrik dat die kerk geestelik toegerus is, vir die stryd.
Luister gou, wat skryf Paulus daar in 1 Korintiërs 2 vers 9? Hy sê, maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. Maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Hoe tragies sal dit wees, as jy nie ontvang alles dit wat God vir jou instoor het nie. God gaan dit nie afdwing op jou nie. Dit hang van jou af, of jy werklik waar, geestelik God se aangesig gaan soek. Die woord sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. En nou ons, hierdie verwys nie na die hemel nie, hierdie skrifte, het verwys na die hede, waar ons nou is. En hy sê hier in vers 10, dat die gees gaan dit aan ons openbaar. Nou, dis interessant, dis 'n Griekse woord, wat pneuma beteken, die woord gees. Dit is natuurlik die Heilige Gees. En dit beteken pneuma, en dis ook waar die Engelse woord pneumonia vandaan kom. Longontsteking, nee, wat een of ander longsiekte is, of asemhalingsiekte is. Nou, die woord pneuma beteken, verwys na die Heilige Gees, maar dit beteken letterlik asem, energie, lewe en wind. Hy wind is 'n interessante woord, nee, want ek meen, as jy dink aan die wind, ons sien dit nie, maar ons kan dit voel en ons kan dit ervaar. En die Heilige Gees, sê Paulus hier, sal hierdie wonderlike geestelike skatte, alles wat God voorberei het vir ons, hy sal dit aan ons openbaar. Vers 10, daai B-gedeelte, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. So, die Gees gaan dit aan ons openbaar, maar hy sê ook dat die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Nou, die Heilige Gees ken God se planne vir jou lewe. Die Heilige Gees weet presies waarheen God jou wil neem op jou geestelike reis. Maar die Heilige Gees ken jou planne ook en jou motiewe, jou hartsmotiewe. Hy weet wat in jou hart aangaan. Daarom is hy aanhoudend besig om jou te begelei, om in jou lewe te werk, om jou te bemoedig, sodat jy kan vorentoe beweeg op jou geloofsreis. As die Heilige Gees onderskei en sien dat jy is besig om op 'n verkeerde pad te gaan en jou eie planne te volg en nie God se planne vir jou nie, is hy gou om te kom en jou aan te moedig en te bemoedig op verskillende maniere om weer God se planne vir jou lewe na te jaag. Nou, in meeste van ons se leeftyd was hierdie wêreld nog nooit in so 'n chaotiese toestand nie. En daarom het ek net besef dat ons het die krag van die Heilige Gees nodig, anders gaan hierdie tyd vir ons baie moeilik wees. Ons het die werking van die Heilige Gees in ons lewens nodig. Ons anders gaan dit moeilik wees om in hierdie tyd vrede, jou vrede te behou of jou blydskap te behou veral. Paulus was 'n baie intellektuele en geskoolde apostel gewees. As persoon het hy baie kennis gehad. Ek dink as hy vandag geleef het, kon ons gesê het, hy sou 'n professor gewees het in een of ander teologiese skool. Maar luister wat skryf hy hier in 1 Korintiërs 2 vers 4 en 5. Hy sê, en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in die betoning van gees en krag. Sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. Ouens, ons het nie alleen kennis en wysheid nodig nie, ons het die Heilige Gees ook nodig. Een van my mentors wat ek met tye saam 'n koffie drink en ons lekker gesels, is ook 'n baie geskoolde persoon wat baie grade agter sy naam het. En hy sê, hy het op 'n stadium gedink, hoe meer kennis hy van die Bybel kan hê, hoe meer wysheid hy kan kry, hoe liewer gaan God vir hom wees en hoe groter Christen gaan hy wees en hoe meer suksesvol gaan hy wees as gelowige. En hy sê, het op 'n stadium by 'n punt uitgekom wat hy besef dat
al die kennis sonder die Heilige Gees beteken vir hom niks nie. Hy het die werking van die Heilige Gees ook nodig. En ek skiet nie kennis af nie, is belangrik, ons moet ons Bybel lees en kennis opdoen, maar dit alleen maak dood, ouwens, ons het die Heilige Gees ook nodig. Ons het die krag, die bonatuurlike werke en krag van die Heilige Gees ook nodig in ons levens. Ek weet nie van julle nie, ek het 'n paar keer al die jaar wat verby is, en selfs in hierdie jaar, wat ek gevoel het, ek weet nie, wat gaan ek doen, dit is my moeilik, en ek weet nie hoe ek hierdie maand gaan deurkom nie, en die jaar wat voorlê, en ek weet nie, die toekoms lyk so onvoorspelbaar, en elke keer, in sulke tyd het ek ervaar hoe die Heilige Gees net kom, en my versterk, en my krag gee, en my opbou, en 'n vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Ek weet nie of julle sulke ervarings gehad het die afgelope tyd nie, wat hy my net kom bemoedig en sê, Flip, alles gaan oké wees. Dis nie in jou hande, dis in my hande, gee oor, laat ek dit vir jou doen. Maar jy moet die Heilige Gees toelaat, ons. Of verder in Korintiërs, in hoofstuk 4 vers 20 skryf Paulus, want die koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar het bestaan in krag. Bestaan in krag. So ons, die werking van die Heilige Gees in jou lewe is baie belangrik. Laat toe dat hy sy werk doen in jou lewe. My vraag is, waar trek jy in jou geestelike lewe? Want waar jy nou trek, wil ek jou aanmoedig, is nie genoeg nie, daar is meer vir jou. Is tyd om vorentoe te gaan. It's time to go all in. Het herinner my, ons het verlede week in Sondag, het ons mos by die tolhuis by mekaar gekom, en na ons lekker kondensmelk koffie gedrink het, en pannekoek geëet het, toe besluit 'n paar dapper stappers, hulle gaan nou daar afloop teen die berg, tot onder by die rivier. Het was warm, julle. Maar ek moet sê, het was baie lekker afgestap, onder by die rivier uitgekom, en daar was 'n lekker poel gewees, en toe het 'n paar jonges, en die wat jonkes van gees, besluit, hulle gaan nou in die poel swem. En toe dink ek, ach nee, ek gaan nou rarig, ja, water is te koud, ek het nie een swembroek aan nie, en ek sien lus nie. So ek het nou maar net daar in die koeltikkies gesit, maar na ek een rikkie hulle dop gehou het, toe besluit ek, ach, kom ek doen het nou maar, en ek my hemp uitgetrek, en met baie aanmoediging van die kant af, het ek en Gustav toe maar besluit, ons gaan ook bietjie swem. En ek moet sê, toe ek eers my voet in die water sit, toe besef ek, ach, dit is nie so koud nie. En het was so lekker swem gewees, het was so verfrissend gewees. Ek het so lekker afgekoel. En toe ons die pad terug neem, die stijl opdraande terug, toe besef ek, joh, ek is bly ek het geswem, want my natkleer het my lekker koel ook gehou, het my lekker afgekoel. En nou ons, ek wil jou vandag aanmoedig, en vir jou sê, die pad vorentoe vir jou, gaan dalk nog 'n rukkie opdraande wees. Daarom het jy die verfrissende krag van die Heilige Gees nodig in jou lewe. Het nodig dat die Heilige Gees jou in hierdie tyd versterk. Laat toe dat hy dit doen. Jy hoef dit nie in jou eie krag te doen nie. Wanneer laas het jy die Heilige Gees regtig ervaar? Het jy regtig ervaar hoe hy werk in jou lewe? Wanneer laas was jy regtig in God se teenwoordigheid gewees? En gevoel hoe die Heilige Gees jou krag gee, in tye wat jy kragteloos gevoel het. Kom maar nou, ons is tyd om nie net jou groot tone in die water te sit nie. It's time to go all in. Ons het dit nodig. Doop jouself. Go all in. Alles, gee alles vir die Heilige Gees. En dis interessant, die Bybel verwys na 3 verskillende dope. 3 verskillende dope, en ek gaan seker nie by almal uitkom vandag nie, ek sal seker net na die eerste ene kyk, maar ons gaan verder gesels volgende week, want ons 3 verskillende dope, en dan gaan ek ook kyk waarom sekere mense sukkel om vorentoe te beweeg, wat is daar wat ons terughou, maar ons sal volgende week daarby uitkom. Maar die eerste doop, lees ons van in 1 Korintiërs 12 vers 13, maar kom ons kyk eers, wat is die eerste doop? Dis die doop in die liggaam van Christus, jou saligheid.
Dis jou saligheid. 1 Korintiërs 12 vers 13 staan, want ons is allemaal ook deur een gees gedoop tot een lichaam. Of ons Jode of Grieke is, slawe of vry manne, en ons is allemaal van een gees deurgronde. So wanneer jy jou lewe vir Jesus gee, gebeur daar iets met jou. Nie net word jy gewederbaar nie, nie net kom die Heilige Gees en woon in jou nie, en jy word 'n kind van God nie, jy word ook deel van sy lichaam, die lichaam van Christus. Jy word deel van Godse familie. Sien, vir jou saligheid het jy Jesus nodig. Jy het Jesus nodig, want hy is die redder, hy is die een wat jou verlos. Sonder hom kan daar nie saligheid wees nie, maar dis nie al nie. Jy het sy geestelike familie ook nodig. Jy het die lichaam van Christus ook nodig, dis ook om Paulus daai vergelyking gebruik van die lichaam van Christus. Nie een van my ledemate in my lichaam is geskapen net om homself te dien nie. En die deel van hierdie, elke deel van my lichaam moet gekoppel wees ook aan die lichaam om funksioneel te wees en om te oorleef. Ek weet, as ek my hand afkap en hy lê net daar, gaan hy net uitdroog en verdor. Maar elke deel van my lichaam is deel van my lichaam om die rest van hierdie lichaam te dien. En daarom sê Paulus, wanneer jy kind van God word, word jy deel van die lichaam van Christus, sodat jy ander kan dien, en in die proces ook geseën word. Wanneer jy kind van God word, word jy deel van Godse familie. Wat doen 'n familie? Hulle ondersteun mekaar. Hulle bemoedig mekaar. Hulle bid vir mekaar. Hulle staan mekaar by. Ouens, kerk wees is gemeenskap wees. So belangrike konsep, as jy die Bybel lees, word daar verskeie kere gepraat van verskillende verhoudings, in verskillende kontekste, maar daar word gepraat van 'n familie, ons is Godse kudde, ons is sy weermag, ons is sy lichaam, dit praat van 'n groep mense, en ons is ook God se Christelike, geestelike gemeenskap ook, is 'n groep mense wat mekaar ondersteun en bystaan. En wanneer jy gedoop word in die lichaam van Christus, wanneer jy kind van God word, word jy deel van hierdie lichaam. En is so belangrik, dat ons mekaar sal ondersteun. Want wanneer jy deel word van Godse familie en sy gemeenskap, ouens, gebeur daar soveel dinge. God gebruik die konteks van 'n familie, 'n geestelike familie, so dat daar baie groei in jou lewe kan plaasvind. Wanneer ons deel word van Godse familie, vind daar nie net groei in jou plaas nie, maar God gebruik jou ook, sodat daar groei in iemand anders se lewe kan plaasvind. En baie keer skaaf ons mekaar, en ons raak frustreerd met mekaar, en ons raak ongelukkig, en so werk ons deur hierdie dinge, en dan word ons karakters ook gebou in dit. Daar is soveel dinge wat God in ons laat groei, wanneer ons deel word van sy liggaam. Daarom is dit belangrik, ouens, dat ons deel sal wees van Godse lichaam. En ek wil jou aanmoedig, om deel te wees, deel te word, raak betrokke by Godse familie. Party ouens kom met in, hy het bietjie kerk, en dan groet hy net 'n paar mense, en dan skiet hy uit. Ek dink is belangrik, dat ons as Christene, deel sal word van Godse familie, totaal en al. Let's go all in. Moet nie terughou nie. Hierdie jaar, ouwens, gaan vir jou 'n wonderlike jaar wees. Ek glo dit. En weet julle, hoe sal dit vir jou die wonderlikste jaar wees, as dit jou beste geestelike jaar is van jou lewe? In alle opsigte. En waar begin ons? Wel, as jy nie Jesus ken nie, om jou lewe vir hom te gee, en dan om deel te word van die familie van Christus, en totaal en al deel te word van 'n geestelike familie, 'n geestelike huis, want in dit is daar baie waarde vir jou, is baie waardevol. So let's go all in, kom ons gee alles hierdie jaar, kom ons gee alles hierdie jaar, want God wil jou veral geestelik laat groei hierdie jaar, maar het hang van jou af, of jy bereid is om hy stap te neem.
my stap te neem. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ek dank U, Here, dat U ons gered het, dat ons gedoop is in Godse familie. Vader, ek dank U vir die voorreg wat ek het om deel te wees van die geestelike huis, van familiehuis. Ek dank U vir elke broer en suster, Here, in hierdie familie. Ek dank U, Here, dat U hulle gebruik in my lewe. Dank U dat U my gebruik in hulle lewens, Here. Dank U dat U ons help en ons versterk sodat ons 'n verskil kan maak in ander se lewens. Ek wil U vra, Here, dat U vanoggend elke persoon wat hier is, Here, wat net nuwe krag nodig het, wat die krag van die Heilige Gees in hulle lewens nodig het, dat om net weer versterk te word en dat hulle net weer hoop kry en bemoedig word. Ek wil U vra dat U deur die Gees sal kom en lewens sal aanraak vandag in die naam van Jesus. Stort die Gees uit in hulle lewens, Here. Ek dank U, Vader. Dankie dat U vanoggend kom en lewens omkeer. Dankie dat U vanoggend weer 'n honger en 'n dors in mense se harte plaas vir U, Here. Soos nog nooit vantevore nie. Ek dank U, Here. Help ons, Here, dat ons aanhoudend ons oë gefestig op U sal hou, dat ons U sal verkoud in ons geestelike wandel, Here. Maar dat ons aanhou sal vorentoe beweeg. En ek dank U dat U ons die krag gee. In die naam van Jesus loof ek, Here. Amen, amen. Hoof die Here.